Genesis 1 vers 28. En God het hulle geseën en God het vir hulle gesê: Wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde, onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. Moenie kyk na om in die aarde te regeer deur regering te meet aan huidigelike wêreldse regeringsstelsels nie. Hoe hulle regeer met menslike ideologieë binne die gevalle menslike natuur se vooropgestelde idees van selfbevrediging in persoonlike agendas. Daarin word die reuk van die dood bespeur. Nee, om heerskappy op die aarde uit te oefen vanaf God se perspektief het 'n heel ander teokrasie aan dit gekoppel. Dit impliseer rentmeesterskap oor die eiendom van die besitter namens die besitter daarvan. Ongelukkig, die mens in sy gevalle toestand breek die reëls van God daagliks deur wat aan God behoort te bestuur asof dit sy eie eiendom is. Gelukkig het dit God nooit ontkant gevang nie. Nee, in die eeue wat kom, sal God sy seuns manifesteer in Christus gestalte, wat sal regeer in geregtigheid.